Goeiemôre graad 4. Dis weer 'n nuwe week. Opwindende nuwe dinge. Ek wil net hê ook julle moet weet ek is baie lief vir julle. Julle is pragtig. En ek mis julle die dae wat ons nie by die skool is nie. Ek wil ook vir julle vra om net nog te onthou, moenie vergeet om jou masker te dra nie en jou hande gereeld skoon te maak met die alcohol skoonmaakmiddels. Party van julle het julle eie klein botteltjies wat julle altyd by julle hou. So as julle in die dorp rondloop, maak gereeld julle handjies skoon as jy in 'n winkel was. Gelukkig is daar ook oral saniteermiddels. So doen dit maar en hou maar aan met die mooi voorsorgmaatreëls. Dan as jy net ons eie deel doen, ne, dan is dit belangrik. Ons gaan vandag, jy sal sien, dis die 20ste Julie, toetsverbeteringe, video 49. Jy kan die video post nou en dit gou neerskryf en dan gaan ek verder praat. O, ek gaan haal ook vir my jou vrae stel wat jy teruggekry het, wat ek klaar gemerk het, wat jy teruggekry het, gaan haal dit ook. En dan hou jy dit by jou, dan kan jy daarna kyk. So dit is belangrik om dit ook te onthou. So druk die pause en gaan haal, skryf neer en gaan haal jou toetsverbetering. Dit is in jou groenleer. In jou groenleer het ek vir jou gevra om dit te bere. Daar was kinders wat nie hulle groenleer gehad het nie. Ek hoop jy het intussen daarom dit weer gevind. So, kyk gou daar. En onthou ook dat mama jou toets moet teken in jou toetsleer, hoor. Hy ene met die vergrootglas op. Ek het ook vir julle dit laat neerskryf daarso, né? So, kyk net mooi daarna. Pause gou en gaan kry jou goedjies reg. Ek glo nou is jy reg, en jy het nou jou toetsbladsy voor jou. Ek wil hê julle moet nou baie mooi luister. Ek gaan net 'n paar van die somme doen. Ek gaan nie alles op die vraestel doen nie. Net hier en daar iets waar ek gedink het te veel kinders het daarmee 'n fout gemaak. As ek van hierdie verbeteringe doen en jy die som heeltemal reg gehad, hoef jy dit nie nou te doen nie. Maar luister dwars deur die video, selfs al het jy die som reg gemaak, want daar is belangrike goed wat ek oor dit gaan sê, want ek wil hê julle moet dit inneem in julle koppies, want as ons weer 'n toets of 'n eksamen of iets skryf, dan is dit belangrik hierdie goeters wat nou by hierdie toets gebeur het, want dan kan ek mos nou sien, Waar is die probleem? Dis waarvoor ons moes 'n toets skryf. Ons kyk, waar is die probleme? Ons toets onsself is nie eintlik om vir julle te straf nie. Is om te kyk, wat kan jy onthou en waarmee is daar die meeste probleme. So, en as jy net die helfte van die som verkeerd gehad het, of net 'n deeltjie van die som, moet jy hom steeds oordoen. Ek gaan kyk donderdag of julle... Jy moet jou vraestel vir my so neersit en jou boek en vir my wys waar het jy die verbeteringe gedoen van die somme spesifiek wat ek nou met julle behandel het. So, asseblief, want dit is vir my regtig belangrik. Ek wil graag hê julle moet dit goed onthou. So, die eerste som was die geldsom. En die eerste ding om te doen is om die bladsy te vou. Goed. Die vraag is R125.95 plus R12.99. Kyk bietjie of jy iemand is wat nie jou tiene en ene, jou getalle mooi onder mekaar geskryf het nie. Kyk of jy een van hulle is en maak seker dat jy dit die slag vir ons doen. Goed, kom ons kyk gou. 5 plus 9 is 14.
14. 10 plus 9 is 19. 19. Nou, voordat jy die getalle by mekaar tel, wat is belangrijk? Die komma, nee? Want bij geldsomme is daar altijd twee getalle na die komma. Right, dan is dit 6 plus 2 is 8, 2 plus 1 is 3, en 1 is op sy eie. Goed. Dit is wat jou antwoord moet wees. Nou, gaan partij van jullie sê, maar my antwoord was reg. Wat al kan waar wees, maar as jy vergeet het om die rand en die komma te skryf, gaan jou antwoord verkeerd wees, want as ek vir jou vra, wat is 125.95 plus 12.99, en jy het nie die rand en die komma geskryf, dan sê jy vir my, 125.95 plus 12.99 is 13.894. Dit kan mos nie reg wees, nee. So, wanneer ek weer geld somme vra en jy het nie daai goed daarby nie, gaan ek regtig dit verkeerd merk oor, want dit is nie wat die antwoord is nie. Die antwoord is nie 13.894. As jy 125.95 en R12.99 by mekaar tel nie. Onthou dit, en as jou antwoord reg was soos daai, maar jy die rand en die komma vergeet, moet jy die som oordoen. Reg so, dat jy dit kan oefen om het te kan onthou. Volgende som is die maal, somme wat jy met twee getalle maal. So, ons gaan nou hier by die andere helft van die bladsy skryf, 356 maal 13. Gaan ons gaan kyk, 3 maal 6 is 18. Gaan ons 'n bietjie groter maak. So, dit is 18, nee. 3 maal 5 is 15, plus daai 1 is 16. 16. 3 maal 3 is 9, plus daai 1 is 10. So, die antwoord is 10. Jy kan nou mooi kyk, daar, die 10 pas daaronder, en daar is nie nog 'n getal waar jy daai 10 kan gaan oordra nie, so dan kan jy hom net langs aan skryf, né? Ons het mos al baie sulke voorbeelde gehad. Dan hierdie is nou die groot ding waar baie kinders die antwoord die eintlik reg gehad het, maar het vergeet dat ons nou hier met 10 maal, né? So as ons nou kry 356 maal 10. As jy, dan is het moest 356 maal 1 is 356. En as jy met die 10 maal, sit jy moest die 0 by. En nou het die klompie daarvan heeltemal vergeet. Jy het gedink, partij van julle het gedink, julle kan die somme doen, en toe julle die sommetjies moet doen, toe julle skoon vergeet van daai, 0. Wat sê ons maal nou met die 10? Nee. So kom ons kyk nou gou hier. 1 maal 6 is 6. 1 maal 5 is 5. 1 maal 3 is 3. En dan moet ons mos nou hierdie by mekaar tel. 8 plus 0 is 8. 6 plus 6 is 12. So die 2 gaan daar en die 1 gaan daar. 100 plus 500 is 600. En 1000 plus 3000 is 4000. Skies toch, daar is 'n lelike 1. Ag, lelike afstreepie.
So, nou, as jy net een deel van die som verkeerd gehad het, is jou som verkeerd. So, moet nie sê, ek het net een klein deeltje van die som verkeerd gehad nie. Jy moet asjeblief die hele som oordoen vir my nie. En nie net somme afskryfie. Jy moet asjeblief dink wat jy doen. Ja, goed, ons gaan nou bietjie terug nou weer daarna toe. Volgende som is 611 maal 89. 611 maal 89. 9 maal 1 is 9. 9 maal 1 is 9. 9 maal 6 is 54. Nee? Goed, nou maal ons met die 8. So dit kom daarop neer dat ons 611 maal 80 het. So dan maal ons het eers met 8. Dan jy werk het uit, dan is dit 4888. En baie kinders het die antwoord hier gekry, maar hulle het heeltemal vergeet dat hulle nog die 0 moes by hê. Nee? Ons gaan nou hier kyk. As jy die 0 by sit. 8 maal 1 is 8. 8 maal 1 is 8. 8 maal 6 is 48. En dan die plus. Kan jy sien? En daar is kinders wat nie hulle getalle mooi onder mekaar spasieer nie, en dit maak jou heeltemal die mekaar. Goed, dan is daar altesaam 9. 9 plus 8 is 17. 17. 5 plus 8 is 13. 13. 6 plus 8 is 14. 14. 10. En dan is daar 5 tienduisende, nee, so dis eintlik 54379 is die antwoord. Dan gaan jy streep trek, want die volgende som, ek het nou net hierdie drie somme gedoen, maar die volgende som is die halveer som. Wat ek gou met julle gaan doen, en die halveer som gaan nie lekker hier inpas nie, so ek gaan daai spasie ooploos. So die getal wat ons moet halveer is 2487. So 2000 gedeel deur 2, het julle geweet? Die helfte van iets gedeel deur 2. Ek kan al die video's vir julle gaan sê waar ek sê wat is die helfte van iets, nee. Wat is die helfte van 2? As jy daai 3 nulle doodmaak, 2 gedeel deur 2 is 1. En dan nog die 3 nulle. 400 gedeel deur 2. As jy die 2 nulle doodmaak, 4 gedeel deur 2 is 2 en dan die 2 nulle by. Kyk hier, asseblief, ek het 'n hele paar kinders gesien wat hulle goedjies nie die ene, tiende, honderde, duisende onder mekaar geskryf het nie. Hier moet jy dit ook doen. En ek sê altyd onderstreep daai een wat ek nou amper vergeet het. Dit is nie 'n reël in wiskunde dat jy dit moet doen nie. Ek wil net hê jy moet dit onderstreep, laat jy net deur mekaar raak met daai getalle en hierdie getalle wat jy hier het nie, want dit het ook al baie gebeur. So dis iets wat ek ook maar geleer het. Onderstreep daai een en dan weet jy hy's apart. En dan die volgende een is 80 gedeel deur 2. Dis 40. En 7 gedeel deur 2 is 3,5. In die half staan een kant, want jylle weet, hy is nog nie before 1 nie. En ek het ook al paar keer verduidelik,
dan onthou om die half daar te skryf. Ek gaan ook volgende keer, ek dink ek het dit daarom hierdie slag al verkeerd gemerk, want ek het julle baie al gewaarsku. As jy die half vergeet, is die antwoord ook nie reg nie, nee. 3, al te saam, want daar is net nulle, 14e, 200e en 1000. Ek sou hom daar kon inpas, lyk dit vir my. Goed. Die volgende goedjies gaan ek gou-gou hier doen. Ek gaan nie weer al daai goed uitskryf nie. En ek gaan dit nou so skryf. 600. Ek gaan dit nou maar net kort skryf. Soos jy sien mos is 600, 17e, 12e, 01. 600 plus 17e plus 12e plus 01. Goed, en dan het ek vir julle gesê, as dit vir jou moeilik is en jy kan dit nie dadelik sien nie, wat het ek vir julle gesê, mag julle doen. 600 is makkelijk om neer te skryf, 600. 17e. Wat is 17e? Dis mos dieselfde as 7 maal 10. Ek gou die dingetjies so 'n bietjie kyk. 17e is dieselfde as 7 maal 10. Wat is 7 maal 10? 70. Wat is 12e? Dit is dieselfde as 12 maal 10. Reg. So wat is 12 maal 10? Dis 12 en nog 'n 0 by. En 01, jy hoef nie die 0 te skryf nie, maar jy kan ook die 0 skryf as dit vir jou veiliger laat voel. Daar's net nulle. 7 plus 2 is 9 en 6 plus 1 is 7. Ek het mos vir julle gesê, jy mag dit langsaan uitwerk. Ek gaan so kyk dat alles mooi inpas. Kyk, hier het ek op my memo dit ook so gehad. Kyk al, ek het daar gewys, want ek wil wys wat daai antwoord moet wees. Ek het vir julle gesê, julle mag dit langsaan so uitwerk, nee. Okay. So ek gaan nou gou die volgende ene doen, daar gestaan. 300 plus 18e plus 1e plus 14e. So kom ons kyk gou gaan. 300 18e. Wat is 18 maal 10? 18 maal 10. Dis 18 en 'n 0. Reg so. Wat is 1/10? Dis baie maklik om te weet, né? 1/10. En 14/1. Hoe lyk 14? Is dit 10 en 'n 4? Is dit nie? 14. 14. Sorry. Ek moet kyk weer. 14/1 is 10 plus 4. 14/1 is mos 14. 14 is 10 plus 4. 14. Dan is dit alles by mekaar. Wat het ons dan? Al die 0, 1 en net die 4/1. Dan is dit 8 plus nog 2. 8 plus 1 is 9 plus 1 is 10. 4 plus 1 is 5. So, hier kon jy nou, daar was 'n plekkie om het te skryf. Jy kon het hier uitgewerk het, en die een kon jy hier uitgewerk het, en daar was 'n plekkie om dit te skryf. Maar ek het dit reg geneem, as jy dit net daar gehad het, dan ek het reg geneem, indien jy dit reg gehad het. Maar, daar is 'n plekkie gewees, was 'n plekkie gewees om het te skryf. So daar is jou antwoord, 790.
790 en daar was een plekje om jou 504 te schrijven. Reg, die volgende paar goedjies waaraan ek gauw wil aandag gee is net hierdie deeltjie van die breuke. Wat het ek al vir julle geleer? As jy kyk na die breuke, kom ek doen dit sommer hier op. Daar is die helfte. Ek hoop ek gaan nou reg kry om 5 te maak. Nee, dit is 6. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Nee, dit is 4. Ek het gauw die video gepause om vijfdes te maak, want vijfdes is dan nou makkelijk om dan nou weer tiendes te maak. So, is baie rof, maar as jy nou kyk, die grootte van een half en die grootte van tiendes, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wat er stuk is die grootste? Een half of een tiende? Ja, ek het vir julle gesê, moenie dat julle geflous word met die tiende nie, nee. So half is groter as die tiende. Ek gaan dat jy dit daar op die volgende bladsy skryf, so bietjie skuif. Half is groter as 1 tiende. Dan by die volgende het ek vir julle gesê, hier is die ding wat vir my nou nog bietjie sleg was, want ek het al baie vir julle gewys, half, of het so baie al met half gewerk in die half beginsel. Half is gelijk aan hoeveel sesdes. Half is dieselfde as, wat is die helfte van ses? Is dieselfde as 3 sesdes, nee. En kwarte, wat is die helfte van 4? 2. Wat is die helfte van 50? As jy jou halfveerblaai ken, dan weet jy dit is 25. Die volgende een is 1 tiende, is hoeveel honderdstes. En ek het ook vir julle geleer, jy moet kyk hoeveel 10 daar ingaan. 10 maal 10 is mos 100. Nee. So dan moet jy daar bo ook met 10 maal. Wat jy bo doen, doen jy onder, en wat jy onder doen, doen jy bo. So dis 'n tiende. So, en dan die laaste ding wat ek vir julle wil sê, wat eintlik vir my interessant was, ek het mos gesê julle moet kyk na die bladsykie, né? Nee. En ek het gesê, ek gaan enige van die vorms vra, en ek gaan vra dat jy die naam ken, en dan hoeveel hoeke dit het. Toet ek ook veel verduidelik, dat dit jou sal help, want ek gaan altyd die prentjies gee, en dan kan jy die hoeke tel, en as ek vir jou vra om 'n prentjie te teken, dan sal dit 'n maklike een wees. So ek gaan nou nie dit verder vir julle wys hier nie. Jy moet kyk op jou bladsykie wat so lyk. Waar het jy jou fout gemaak? So ek gaan net hier stop met die verbeteringe. En ek hoop julle sien nou waar julle glipsietjies was. En julle moet die dag verder geniet. En dankie vir die luister. Mooi blij.